Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se erediens. Dit is soos altyd vir my 'n groot voorreg om saam met julle te mag onderskei wat is dit wat die Here vir ons sê. Ons leef verder weg van mekaar af as gewoonlik, maar ons is steeds naby aan mekaar en ons eer die Here daarvoor. Ek wil vanoggend in die eerste plek groet met 'n herinnering dat jy die geliefde kind van God is, die geliefde seun en dogter van God is. En mag jy vir 'n oomblik net daaraan dink, jy is geliefd. En dis vanuit daai wete wat ek en jy vandag mekaar gesels ontmoet, waarmee ons die lewe tegemoet gaan, waarby ons vreugde en hartseer en alles wat daarmee saam is, mee besig is. Ek is die geliefde kind van God. Sommige net vinnig 'n paar afkondigings. Onthou dat ons klere insamel vir die gemeente se klerewinkel, klerebank. Jy kan maandag en vrydag tussen 8 en 1 jou klere kom aflaai hier by die kerkkantoor en ons sal dit ontvang en seker maak kom in die regte hande. Onthou ook jou maandelikse bydrae. Jy kan met Zapper betaal of jy kan elektroniese oorbetaling doen of jy kan kom kontant afgee by die kerk net so wat dit vir jou gemaklik is. Daar sal 'n tyd kom waar ons weer mekaar sien en ons sien uit ook na daai dag. Laaste een is onthou ons saam kom bergse in tydens hierdie baie moeilike en koue wintermaande. So bring asseblief ook jou kombergse saam. Kom ons bid vir oomblik saam mekaar. Here, ons wat die geliefdes is van die almagtige hemelse Vader, is geëerd, Here, om so genoem te word. Ek is 'n kind van God en God het my lief. En dan kom die wêreld, Here, en dag en nag wissel en pandemies tref ons en ekonomiese onstuimigheid tref ons en vrees tref ons. Dan bly die wete vas. Mag dit ook waar wees in ons lewe. Seën ons saam wees vanoggend ook, Here. Ons bid vir ons gemeente. Ons dink aan mense wat in hierdie tyd verlies beleef. Ons dink aan mense wat finansieel swaar kry, mense wat emosioneel sukkel, Here. U ken elkeen van ons behoeftes. En ek bid, Here, dat U in hierdie oggenduur by elkeen van ons nog meer indringend betrokke sal wees. Mag ons ook, Here, vandag tydens die boodskap, maar net tydens ons stil word vir al Here, die vrede van die teenwoordigheid ook beleef. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons skakel vanoggend oor na Jannie en Nientjie wat vir ons in die ateljee wag. Kom ons sing lekker saam met hulle. Dis lekker om vir Jannie en Nientjie ook daar te hê. Dis my Nientjie baie groot voorreg om vandag die lofprysing so saam met julle te mag lei en te begelei. Ons weet dat die Heilige Gees eintlik die groot leidsman is. Hy is die groot liturg, hy is die groot musikant, hy is die groot verwerker, hy is die groot liriekskrywer, hy is die een wat die melodie komponeer. En is altyd lekker en wonderlik wanneer ons met melodieë te doen het en lirieke te doen het wat die naam van die Here groot maak. En in hierdie besondere lied is daar 'n belofte opgesluit en dit is die belofte dat as ons as die kinders van die Here sy aangesig soek, hy vir ons daarvan verseker dat hy ons sal hoor en dat hy ook vir ons te midde van ons eie nood en ons sekerheid sal ontmoet. En daarom die woorde van hierdie lied, If my people who are called by my name shall humble themselves and pray, I will heal their land. Ons ken mos daardie baie, baie bekende versie uit 2 Kronieke hoofstuk 7 vers 13 en 14. Kom ons begin daarmee. Who are called by your name will humble themselves and pray. If your people will seek your face and turn from their wicked ways, you will hear them and heal their land. Have mercy and show your mighty hand. Let your glory cover the earth. Let your glory cover the earth. Let your glory cover the sea,
Lord, your people who are called by your name, we humble ourselves and pray. We're your people, we seek your face, we turn from our wicked ways. You will hear us and heal our land, have mercy and show your mighty hand. Let your glory cover the earth. Let your glory cover the earth. Let your glory the waters cover the sea. Jesus, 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 take your place. Jesus, King Jesus, take your place. Let your glory cover the earth. Let your glory cover the earth. Let your glory. Cover the sea.
Baie dankie. Ons probeer in hierdie tydperk waarin ons is onderskei oor hoe sou 'n koninkryks lewe lyk. Nie noodwendig net in die tyd waarin ons nou leef nie, maar juis ook in die tyd waarin ons nou leef. Jesus se uitnodiging daar Matteus 5 6 7 en eintlik maar Jesus se hele lewe die kern van sy boodskap was dat hy ons inroep in 'n nuwe lewe in wat ons met nuwe en ander beginsels moet najaag. En die tema wat ons vandag juist bietjie met mekaar oor gaan gesels is die tema van gierigheid of opgaar, nie wil weggee nie, dit wat Jesus in Matteus 6 dan nou spesifiek ook beskryf het vir ons. En ons het laasweek met mekaar gesels oor hoe lyk die lewe van 'n geseënde kind van God. En ons moet onthou, as dan nou dit ook verder uitpak vandag, ons wat die geseëndes van God is, hoe lyk ons lewe in die lig van dit wat ons kan vashou, of dit wat ons soms probeer beheer, of dit wat deel is van hierdie wêreld-ekonomie. En dan vra ons vir mekaar af, hoe sou koninkryks-ekonomie lyk? Wat vra hy van ons? Ek dink dit vra dat ons fokus sal verskuif en dit vra dat ons sal lewe sonder vrees. Maar kom ons maak ons Bybels oop by Matteus 6 vers 19. Die woorde verskyn ook nou op die skerm. Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie verniel nie. En waar diewe nie inbreek en het steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog goed is, sal jou hele lewe, jou hele liggaam lig hê. Maar as jou oog sleg is, sal jou hele liggaam sonder lig wees. As die lig in jou donker is, hoe donker moet dit dan nie wees nie? Niemand kan vir twee baase tegelijk werk nie. Hy sal of die een minder ag, of die ander een hoor, of die een meer oor hê en vir die ander een afskeep. Julle kan nie vir God en Mammon dien nie. So dit is baie interessant, Jesus het hierdie 2-2 beginsel wat hy in hierdie klompie verse uitpak. Hy sê, daar's twee tipe skatte, daar's twee tipe oë, en daar's twee tipe baase of meesters. En julle moet kies wat julle wil doen. En as ons dit met die eerste oog op slag lees, dan sit vir ons al vir, dis al vir maklike, eenvoudige ding, ek mag nie ryk wees nie, ek moet al my geld weggee, en ek moet, wat ook al dit sou wees. Maar ek dink die teks roep ons tot 'n baie dieper verstaan ook. Die nêrens sê die teks, of is Jesus se beginsel, dat ons nie mag hê nie. Maar hy praat uiteraard oor dit alles, oor wat in die hart aan die gang is. Maar kom ons begin. Twee tipe skatte. Hy sê dan Matteus 6 vers 19, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. So hy onderskei tussen hierdie twee tipe skatte, die aardse skat en die hemelse skat. Die aardse skat is iets wat ons kan bymekaar maak en ons hele lewe kan vat om dit bymekaar te maak. En maar die gevaar van dit is dat dit temporeel is. Dat het net op hierdie aarde of op hierdie plek eintlik saak maak. Op hierdie aarde en hierdie tydperk waar ons leef, laat dit ons goed voel waarskynlik. Dit laat ons goed lyk, dit laat ons goed voorkom, maar dit is vernietigbaar. Dit kan in 'n oomblik van ons al weggeneem word. Dit kan in 'n oomblik deur een of ander iets wat in hierdie wêreld gebeur, of met ons persoonlik gebeur, weggevat kan word van ons. En dan sê die tweede ene, is hemelse skatte. En uiteraard, ons ken die teks, hy nooi ons om eerder hemelse skatte by mekaar te maak. Nou, dis mooi stuk teologie, as ons nie weet om dit prakties in ons eie lewe toe te pas nie. So wat is 'n hemelse skat? En ek dink Jesus sê in Matteus 6 vers 33, gee eintlik vir ons die antwoord. Waar hy sê, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God. En dan sal al die ander dinge vir julle gegee word. Hoekom sê Jesus vir ons dit? Hy sê om te leef, om waarlik te leef, begin by jou fokus op die koninkryk en om 'n lewe te leef vir wat is die prioriteit van die koninkryk? Wat is dit wat vir God belangrik is?
Wat is dit wat God se hart en se roeping en se gedagtes is vir my en vir mense? Wat sou die koninkryk van God bevorder? Nie wat sal my of my gesin self of my binnekring of die mense wat dalk praat en lyk en optree soos ek, wat sal vir ons bevorder nie, maar wat sal die koninkryk van God bevorder? En dan vra ons vir onsself, wat se waarde het dit? Want die lewe wat ons leef en wat ons dalk nou leef of die laaste paar maande ervaar, is baie swaar. Of het nou finansieel of emotioneel of ekonomies of wat ook al in jou eie lewe is, ons is allemaal deur een stormachtige tyd. So dit is vir ons makkeliker om by mekaar te maak in tye soos die, want dit laat ons vinniger, beter en lekker voel, of veiliger voel, of gelukkig voel. Dit is interessant, daar is een klomp studies in die laaste tyd gedoen, of statistiek beskikbaar oor mense wat in hierdie tyd, mal gegaan het met online shopping, want iewers die wêreld het vir ons oopgegaan, en op tye het ons 'n breek van die realiteit nodig gehad, en toe het ons goed gaan koop, wat ons nie wou gehad het nie, wat ons nie noodwendig nodig gehad het nie, wat ons ook dalk nie kon bekostig het nie, want dit het vir ons beter laat voel in hy oomblik. So ek vra weer die vraag, wat se waarde het dit vir ons om koninkryk skatte by mekaar te maak? Ek wil eers sê, dit is nie 'n paleis in die hemel nie. Daai teologie of daai verstaan van die teks is nie valid nie. Want om dan te sê, maar ek werk op hierdie aarde, so dat ek toch net een dag lekker kan leef. Dis of 'n hemelse aftreeplan, so dat ek seker maak, ek kry die grootste huis, of die beste skatte, of die beste mooi, so jy was die beste, wanneer ek daar bo in die hemel kom. Dis glad nie wat dit bedoel nie. Dit vra, dit roep my, koninkryksbeginsels roep my, in 'n verdieping in my verhouding met God, en ek wat al hoe meer myself begin beklee in die karakter van Christus. Dis 'n langtermyn roeping. Dis 'n langtermyn opdrag. Dis nie iets wat selfgesentreerd is nie. Dis koninkryksgesentreerd. Dit is gefokus op God en op God se wêreld en op God se manier van dinge doen. Ek wat ook kies om die eerste plek te sê, maar ek fokus op God se koninkryk. Die tweede een wat Jesus sê, hy sê daar's twee tipes oë. En Jesus tref nou onderskeid tussen 'n goeie en 'n slegte oog. Nou dis vir ons baie vreemd, want ons leef nie binne daai tyd nie. Maar die oog was in die wêreld waarbinne Jesus geleef het, gesien as die spieël of die vensters eerder van die siel. Van dit wat in die diepste wese van jou binnenkant aangaan, dit weerspieël jou oë op een of ander vreemde manier. So die konteks waarin hy dit sê hy dan eintlik maar, 'n slegte oog is iemand wat gierig is, iemand wat synig is, iemand wat jaloers is, iemand wat afgunstig is, en iemand wat net ter wille van homself of haarself bymekaar maak. Of dit geld is, of materiële dinge, of mag, of posisie, of wat ook al dit uiteindelik is, iemand wat sy oog sleg is. En dan stel hy daarteenoor 'n goeie oog. Iemand wat met 'n oop en vrymoedige, of 'n vrygewige hart leef. En dis die gesonde hart waar oor Jesus praat. En ek het dan ook gesê, hierdie gaan die gesprek of die teks gaan meer vir ons oor die toestand van ons hart as wat in ons bankbalans vandag aangaan, of die buurt waarin ons bly, of dit wat ons het. Dit gaan vir ons oor die toestand van ons hart. En Jesus maak het so duidelik. Hy sê, 'n goeie oog het 'n opregte en vrygewige hart, want hulle verstaan iets van die koninkryk. Hulle verstaan dat hulle nie by mekaar hoef te maak nie, maar dat die vreugde daarin leef om uit te gee dit wat ons het, dit wie ons is, dit wat ons dalk deur jare by mekaar gemaak het. Dit is die teenoorgestelde van versamel, van gierig wees. Dit lyk heeltemal anderste, want soos ek sê, dis nie geld nie. Dis enige iets wat ek en jy weghou van ander af, probeer vashou, wat vir ons dalk sekuriteit gee. Jesus sê in hierdie ene,
check jou hart. Check wat is dit wat in jou hart aangaan. En dit sit vir my en jou op 'n baie moeilike plek. En julle ken ons gesegde ook in die gemeente. Jesus kom nie om te veroordeel nie. Hy kom nie om sy vinger in ons oog te kom druk nie. Maar hy kom om ons vast te hou en sê, kom ek en jy is besig met jou lewe. En dit sit vir my en jou op 'n moeilike plek. Want ons moet begin dink, wat is dit wat ons vashou? Wat is dit wat die begeerte van ons hart geword het? Wat is dit wat ons hart begin lei het? Wat ons in alle opsigte en op alle tye moet beskerm? En as dit nie soek allereerst die koninkryk van God en die wil van die Here is nie, dan kom sit hy ons vanoggend ook onder God se liefdevolle lig, waar hy sê, kom ek en jy is net besig met jou lewe. Die teks gaan aan. Jesus sê die volgende 2 vir 2 is, jy kan nie 2 meesters dien nie, want jy gaan een van die 2, of 2 baase, jy gaan een van die 2 in die steek laat. En hy gebruik die voorbeeld van Mammon, wat ons traditioneel, en dit maak sin, wat ons sê, is die geldgod. Maar dit is eintlik maar die gierigheid God, of die opgaar God, of die ek wil alles vir myself hê God, as wat dit ook net rondom geld toegepas kan word. En Jesus raak al ernstig in hierdie gedeelte, waar hy sê, maar Mammon het die potensiaal om 'n God te wees in jou lewe. Dis asof hy vir die mense van sy tyd, maar vir my en jou ook sê, ouens, vriende, volgelinge, kom agter dat hier moeilikheid is. Jou diep begeerte om vas te hou, dit wat vir jou sekuriteit gee, dit wat vir jou selfs hoop gee, daai ding het die potensiaal om vir jou moeilikheid te veroorsaak, want dit het die potensiaal om jou fokus weg van God af te steel en te maak dat jy fokus op 'n klomp ander dinge. Hoekom het dit die potensiaal? Ek dink daar is 3 belangrike goed wat hierdie teks eintlik maar vir ons sê. Al hierdie dinge, of het nou mag, geld, besittings, posisie, sekuriteit, jou ambisie, wat ook al, het die potensiaal om vir jou vals ewigheidsbelofte te gee. Dit kom sê vir ons, dit kom, of die vals belofte is, wanneer jy gesterf het een dag, sal jou geld, of dit wat jy gebou het in hierdie lewe, agterbly. En mense sal daarna kyk en sê, jo, Wimpie het hierdie ding agtergelaat. Of dit nou is in geld, of geboue, of opvoeding, grade, of wat ook al wat ons sê, of het is in posisie, wat ook al dit is wat vir ons sekuriteit gee. Iewers is daar 'n belofte, dat het vir ons sê, maar hierdie ding, mense sal jou onthou deur dit. Dit is 'n stuk ewigheidswaarde. En wat is dit wat vir ons ewigheidswaarde gee? Nie dit wat ons op hierdie wêreld met mekaar maak nie, maar God, want dit is die genade. Hy wat vir ons gegee het, voordat ons het verdien het. Hy wat ons sy kinders gemaak het, toe ons nog ver van God af was. Dit gee vir ons 'n ewigheidsadres. Nie dit wat ons op hierdie aarde kan maak, kan doen, by mekaar kan maak, kan sê, kan regkry nie. Want selfs dit sal vergeet word. Selfs dit sal verby gaan. Die tweede ding wat vir ons maak dat dat Mammon of 'n godheid is dat ons sê dat dit wat ons by mekaar maak vir ons invloed of waarde sal gee. So iemand wat dalk baie geld het of baie groot posisie het of baie grade het of wat ook al het, aansien het, mense sal aansien hê vir daai persoon. So mense sal na my kyk en sê, wow, jy is so suksesvol omdat jy dit en dit doen. So ons kry waarde daaruit. En deur dit bepaal ons eie waarde. En soos ek in die begin ook gesê het, ons waarde is iets wat van God afkom. Geen mag, geen posisie, geen wat ook al, kan vir my en jou waarde en gesag gee nie. Dit kom uit die feit dat ek en jy kinders van God is. En die derde ding wat die Mammon en Godheid vir ons beloof, is dat dit vir ons beloof om iets te gee wat ons veronderstel was
om bij God te krijgen. En dat is al een ernstiger ding. Enige iets wat voor mij beloof om voor mij meer sekuriteit, meer gemak, meer waarde, meer levensvreugde gee, denk ik, het die potentieel om God te ontroon in ons leven. En ons moet voorzichtig wees uit dit. Niks en nergens in die tekst sê dat jy mag nie een goeie en gelukkige leven hê, en jy mag nie vir jouself by mekaar maak nie. Jy mag nie aspireer tot meer en groter dinge. Maar as dit die drijfveer van my in jou hart word, dan maak ons terug. As dit die ding is wat vir ons die tafel dek vir die leven wat ons probeer leef elke dag, dis die ding wat vir ons die kracht gee en die woema gee, meer en beter en nog, dan maak ons droog en het ons die potentieel om ernstig ons verhouding met God te benadeel. En soos ek nou ook gesê het, die probleem is, wat Jesus probeer aanspreek, is die toestand van ons harte. Nie geld, nie al die goeders nie, maar dit wat inherent in die diepste wese van ons hart leef. Enige iets wat groter sekuriteit beloof as God, is een probleem. Enige iets wat groter status of waarde beloof as God, is een probleem. Enige iets wat ons voel, ons ten alle koste moet beskerm, is een probleem. Want het plaas een vraagteken op my en jou roeping in die koninkryk. Ek dink, en ek sluit hiermee af, dat ons moet bewus wees, dat ons gierigheid, maak nie saak oor wat dit is nie, dat dit inherent gewortel lê in vrees. En ons sien dit in hierdie tyd. Mense is bang, en dan maak ons toe, en ons hou vas, en ons probeer weghou van die ander mense af, en wat as ek dat ook nie genoeg is of genoeg het nie. Vrees is nie iets wat van die Here afkom nie. Vrees is iets wat ek in my eie lewe, en ek glo elkeen wat luister ook vandag dageliks moet bely, sê, help my dat ek nie uit een narratief van vrees uitleef nie, maar dat ek uit een narratief uitleef van ek is goed genoeg, en ek het genoeg, en God versorg my, en God is daar vir my, daai diep vertrouwe in God. Dis waantoe hierdie ding ons roep. Dit roep ons om met die koninkryk, met wysheid en onderskeiding besig te wees, maar ook tot een diep vertrouwe dat God die een is wat vir jou en my sal versorg. Al lyk dit anders as die lewe wat ons beplan het en dit wat ons op hoop. 1 Timoteus 6 vers 7 gee eintlik vir ons die wonderlikste stuk raad van hoe ons die gesindheid wat ons moet hê in hierdie lewe. Timoteus sê ons het met niks in hierdie wêreld ingekom nie en ons sal met niks in hierdie wêreld uitgaan nie. Jy kan nie saamvat nie. Jy kies om die koninkryk te bou want dit is uiteindelik iets wat aanhou wat groter mag en groter posisie uiteindelik het. Met niks het ek ingekom nie, en uiteindelik met niks sal ek uitgeen nie. Wat ek is, is net genade. En mag jy regtig so leef. Ek wil jou uitnooi om 'n geloofspraktyk te beoefen hierdie week, en ons noem hom 5 vir 5. Ek wil jou uitnooi om in die volgende 5 dae, maandag tot vrydag, 5 goed weg te gee, wat vir iemand anderste waarde sal hê. So op 'n manier, declutter jy jou lewe. En soos regdeur die tekst wat ons gelees het ook vandag, gaan dit nie noodwendig net oor geld of materiële dinge nie. Wat kan jy dalk weggee wat jou tyd is vir iemand anderste? Dalk jou besittings of jou geld, dalk jou gawe of jou passie of jou talente, dalk selfs die opgee van jou eie mening of jou behoefte om altyd reg te gee. 5 dinge in 5 dae wat jy sê, ek kan dit weggee, sodat ek iemand anders se lewe daardeur kan verryk.
Of dit is met geld, of dit is met wat ook al. En mag jy die challenge aanvaar, en mag jy die vrijheid begin beleef in dit. Jy saai in Gods koninkryk in. Kom ons bid saam. Here, jy is een goeie God, en jy is een God wat altyd gee, en Here wat altyd daar is. So ons leef, Here, uit jy oorvloed uit, en nie uit dit wat ons het nie, nie uit dit wat ons by mekaar maak nie, nie uit dit wat ons met ons eie hande gebou het nie. Help ons, Here, dat ons ophou sal vashou, en die vryheid van die lewe in ons eie vrygewigheid sal beleef. Soveel dinge in hierdie wêreld, Here, het die potensiaal om te steel, en om iets van ons verhouding met U en ons roeping van ons af te ontneem, of ons fokus te verskuif. Gee ons, Here, die wysheid, dat ons met onderskeiding en met kennis sal optree in die lewe wat ons leef. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Kom ons verklaar die oorwinning van God ook. Kom ons sing saam met Jannie en Nienkie. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning en hy om alleluia, loof om prijs om alleluia, loof om prijs om alleluia. Hy is die rots wat ewig staan. Die Heere is ons vesting wat vir altyd vast bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons veiling, hy is ons wapen, hy die vijand reeds verslaan, hy is die rots wat ewig staan. Loof om prijs om alleluia, loof om prijs om alleluia, loof om prijs om alleluia, hy is die rots wat ewig staan. Soyne slaan op dromme en kom dans voor Godse oe. Kom deel in die oorwinning van sy woord waarin ons geloof, want sy woord sal ewig staan. Loof om prijs om alleluia, loof om prijs om alleluia, loof om prijs om alleluia. Mag jy 'n week beleef waar jy ervaar dat jy die geseënde is van God, omdat jy vry kom van goed wat jou dalk terughou. Mag die genade en vrede van God ons Vader, die liefde van Jesus Christus en die krag en die teenwoordigheid en die bemoediging van die Heilige Gees by elkeen van julle wees. Amen.